Vandag is ons hier saam met NTK se besproeiingsboere in die Oldhuis omgewing waar ons so 'n bietjie van die boere genooi het om te kom kyk wat doen ons by 'n Valley Rally. Ons het dit bietjie anderster benader hierdie jaar. Ons het baie meer, kom ons sê, geleenthede vir die ouens gebied om fisies aan die produkte te raak, te voel, te vat, dat hulle kan sien hoe daai spesifieke produk werk. Dit was nie net 'n skerm waarop ons goed geleer het nie. Ons het fisies aan die goeders gevat. Ons het fisies gewerk en ek dink dit het vir my uitgestaan dat dit meer in die buite was. Jy kan sien die boere is honger vir vrae, vir tegniese advies. Hulle is hier nie vir enigiets anderster as om te kom uitvind wat ons vir hulle kan bied en wat NTK as 'n groep vir hulle kan bied nie. Ja, dit is net 'n baie goeie geleentheid om tussen die boere te wees, te hoor wat hulle ondervindings is met ons produkte en natuurlik om ons gesig te wys en te ondersteun waar ons kan. Wat vir my uitgestaan het van vandag, punt nommer 3, het ons produkte gehad, aftermarket wat ons dit so noem, van radkaste en motors wat ons beman, en die ouens het daar bietjie radkaste rondgedra en 'n lekker pret gehad. Dit was verblydend om te sien hoe die ouens dit geniet het en om te sien in hoeveel goeie gees wat hulle die hele dag aangepak het en hoe hulle hulle hele gesindheid is teenoor die dag. Die kennis wat die ouens van die besproeiing afdeling dra, is fenomenaal. Dit is vir ons baie belangrik, die naverkoopdiens op Valley self. Omrede ons so afgeleë sit ook om 'n part in die hande te kry, is veral op die Valley pivots, is baie maklik, want al die takke hou dit aan. En ek voel die manier wat hulle goed terugploeg, veral soos nou met die Valley Rally, voel ek is bitter belangrik om net vir die boere te wys maar ons is hier en ons het julle. Ek dink dit is uiteindelik ons tipe werk, is om by die produsente uit te kom, vir hulle die inligting te gee. Ek dink dit is waarheen ons wil gaan hiermee vorentoe.